Kunstfluit. Kyk net sy splinter nuwe realiteitsreeks vir kunstfluiters. Ek het nog steeds my game plan. Dis ek sê, kan nie glo. Voel soos 'n ma wat moet gaan. Ek het liewer geraak vir die mense as vir die show. Kunstfluit skop af op Vrydag 7 April om 6:00. Met trots geborg deur DNA.